Se kinderdiens. Ek hoop dit gaan nog baie goed met julle en dat julle baie lekker lang naweek hou. Ek gesels vandag met julle oor die tema sink jy of swem jy? Wel die COVID-pandemie het op 'n stadium Suid-Afrika en die res van die wêreld amper heeltemal tot 'n stilstand gebring en in 'n mate was ons almal in dieselfde bootjie terwyl ons dan nou van sink of swem praat. As ek vir jou sou vra, wat die nommer 1 ding is, wat ons blydskap en vreugde steel, dan sal die antwoord bekommernis wees. Ons as mense bekommer ons mos maar gedurig. Soms is dit oor klein dingetjies, ander kere is dit oor groot goed, en dan is daar kere wat ons bekommer oor dinge binne ons beheer, en ander kere oor dinge buite ons beheer. Dis heeltemal verstaanbaar en normaal om bekommerd te wees en ek het aan 'n paar idees probeer dink van dinge waaroor ek dink ons veral in hierdie tyd oor bekommerd is. Eerstens dink ek is dit vir ons almal baie moeilik en dit maak ons bekommerd omdat ons nie weet wanneer hierdie virus en alles wat daarmee saamgaan tot 'n einde gaan kom nie. Tweedens dink ek is dit vir baie van julle nogals 'n aanpassing gewees om nou terug te gaan skool toe en baie van julle moes nou eers nog weer klaar eksamen en toetse skryf. Dalk is jy bekommerd oor jou punte en of jy deur al jou werk gaan kom hierdie kwartaal. Derdens is daar van julle wat bekommerd is of julle ooit hierdie kwartaal weer sport gaan doen. En dan vierdens is een wat ek dink baie mense nogal bekommerd oor was en dit is dat sou 'n familielid COVID kry, gaan hulle dalk doodgaan. Dan vyftens het ek gedink is nogal 'n nuwe een met die wat ouers nou kan begin gaan vir hulle inentings. En daarmee saam is jy dalk bekommerd van wat gaan met mamma en pappa gebeur? Gaan hulle siek raak of gaan hierdie inenting enige invloed op hulle hê? Dan laastens het ek ook gedink, is daar baie huise waar ouers hulle werk verloor het en hierdie kinders is bekommerd oor, gaan hulle kos hê of gaan hulle ouers vir hulle kan sorg. Ek het 'n baie oulike eksperiment gesien wat ek vir julle deur middel van 'n video wil wys wat demonstreer wat bekommernis eintlik aan ons doen en ek wil hê dat ons net eers hierdie video saam kyk. What does worry do? Look at what it does in Proverbs chapter 12 and verse 25. Worry weighs a person down. Say that with me. Worry weighs a person down. Look at the next part of this verse. An encouraging word does what? Cheers a person up. Cheers a person up. Circle that phrase, weighs a person down. Because I want to illustrate that for you. I want to illustrate how that worry can weigh you down. I've got a couple of pitchers of water here and I brought a couple of cans of soda with me. And I want you to see what happens when I put these cans of soda in the water. This one we're gonna put in here and watch. What happens? It sinks to the bottom. I'm gonna put this one in some water, watch what happens. What happens? It floats on top. Worry is like this. It weighs you down. You know what the difference is between the two cans? Sugar. See, worry is like sugar. It weighs you down. Amen? Hierdie eksperiment wys eintlik vir ons so mooi hoe bekommernisse ons kan aftrek en kan laat voel soos daardie blikkie wat sink na die bodem. Met hierdie eksperiment sal wil ek nou nie vandag vir jou kom sê dat jy nooit bekommerd mag wees nie.
Maar wanneer bekommernisse jou gedagtes en jou hele lewe oorheers, dan kan jy word soos daardie blikkie wat sink. En ek dink almal van ons kies om eerder hierdie blikkie te wees wat bo bly en wat nie sink nie. Ek gaan soek mos maar altyd die antwoord in die Bybel, so kom ons gaan kyk wat sê die Bybel oor wat ons met bekommernisse moet doen. Dit bring my by vandag se teksvers wat ek vir julle uit my kinderbybel gaan lees uit 1 Petrus 5 vers 7. Kom ons lees saam. As iets julle pla, gaan praat met God daaroor. Hy sal vir julle sorg. Julle weet dit mos. Hierdie teksvers gee vir ons so duidelike antwoord dat wanneer iets jou pla, moet jy met God daaroor gaan praat. Een ding weet ek, en dit is dat die Here weet hoe ons voel, want hy het ons gemaak, en hy wil nie hê dat ons bekommerd moet wees nie. Ek lees ook in Matteus 6 vers 27, dat daar staan, wie sal sy lewe met een enkele uur kan verleng, deur homself te bekommer? Hier herinner die Bybel ons ook, dat ons nie onnodiglik bekommerd moet wees nie. Ek lees die ander dag ook, dat slegs 7% van al hierdie dinge waaroor ons so kan bekommer, op die ou end nie gebeur nie. Aangesien ons in die tyd leef, waar daar soveel meer dinge is waaroor 'n mens bekommerd is, het ek gedink of jy so 5 wenke te gee, wat jy kan gaan probeer om jou te help in tye wat jy baie bang of baie bekommerd voel. Die eerste en die heel belangrikste het ons nou net hier in die Bybel gelees en dit is dat jy met God sal gaan praat oor jou bekommernisse. Kom ons verander ons bekommernisse in gebede. So kom ons gebruik eerder die tyd wat jy bekommerd is om met God te praat daaroor. Die ander 4 wenke sal beskikbaar wees vir julle wat julle by die huis kan uitdruk of wat jy sommer self kan teken ook by die huis. Nou die tweede tegniek het 'n groot naam, hulle noem dit begronding. Maar wat dit eintlik beteken is, dat wanneer jy in 'n oomblik regtig baie bekommerd is, dat jy sal stop en bewus sal word van jou omgewing deur die volgende dinge te doen. Jy gaan dadelik kyk vir 3 dinge wat jy kan sien, 2 dinge wat jy kan voel, een wat jy kan hoor en ook een ding wat jy kan ruik. Hierdie tegniek help jou om vir daardie oomblik jou aandag net so bietjie af te haal van jou bekommernisse en jou net bewus te maak van jou omgewing. Die derde tegniek is dankbaarheid. Breindeskundiges het bevind dat 'n mens nie op dieselfde tyd angstig, bekommerd en dankbaar kan voel nie. So ek dink as ons gaan oefen om 'n bietjie meer dankbaar te wees, gaan die bekommernisse sommer baie minder word. En my praktiese wenk dan is dat jy so 3 idees of 3 dinge deur die dag neerskryf waarvoor jy dankbaar is, wat jy dan aan die einde van die dag om die etenstafel as gesin met mekaar kan deel. Dan die 4de wenk is 'n bekommerniskaart. Nou hier gaan jy 5 dinge neerskryf waaroor jy bekommerd is, of dan 5 dinge wat jy wens dat jy dit sou kon verander. En langs elkeen van hulle gaan jy skryf of dit iets is wat jy kan beheer en of dit iets buite jou beheer is. Die laaste een is waar jy aktiwiteite gaan omkring wat jou beter laat voel. En ek lees hier vir julle net 'n paar voorbeelde. Jy kan natuurlik jou eie gaan byskryf, so kom ons kyk gou na hierdie voorbeelde. Hier staan sport, inkleer, teken, gesels met 'n maat, oefen, diep asemhaal, luister na musiek, speel videospeletjies soos Xbox. En dan, soos ek nou gesê het, kan jy jou eie byvoeg. Nou die idee met hierdie is, dat jy gaan omkring wat die dinge is wat jou beter laat voel en dat jy dan gaan probeer om elke dag so tydjie ekstra te maak om hierdie dinge te doen wat jou beter laat voel. Ek hoop hierdie 5 wenke kan julle so klein bietjie help
en dat die mense aandag net so 'n bietjie gaan afhaal van jou bekommernisse en dat ons gaan probeer om die lewe weer te geniet en die klein dingetjies waarvoor ons dankbaar kan wees ook opnuut sal kan raak sien. Ek wil graag vir julle afsluit met 'n gebed, so kom ons sluit die oë. Vader, baie dankie dat ons in U woord kan leer wat om met ons bekommernisse te doen. Here, ons lewe in moeilike tye en elkeen van ons het ons eie dingetjies wat ons in ons hart saamdra en bekommerd oor is. Maar dankie dat ons dit vir U kan gee en met U daaroor kan praat. En Here, ek wil so bid vir elke kind vir hierdie week dat U hulle sal help om met dankbaarheid na die lewe rondom hulle te kyk en dat ons weer die klein dingetjies sal raak sien en sal waardeer. Help ons ook om 'n lig te wees vir ander mense in hierdie donker tye. Dankie dat ons U kinders kan wees en dat ons kan weet dat U ons elkeen baie liefhet. Amen. Baie dankie dat jy saam gekyk het en dan sterkte vir julle week wat natuurlik nou 'n kort week is. En onthou, dink aan julle en ek bid vir julle. If he goes